Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Jy wonder dalk vandag by jouself, is daar 'n rede hoekom ek hier is? Is ek geroep om iets groots in hierdie lewe te doen? Is daar iets so uniek aan my persoonlikheid, my lewenservarings of die invloed wat ek op ander het? Iets so uniek dat niemand die presiese plan wat God vir my lewe het, kan uitleef nie, behalwe ek. Ja, daar is. God sê in Jesaja 46 vers 10, wat van die begin af verkondig die einde, en van die voortyd af wat nog nie gebeur het nie, wat sê, my raad sal bestaan, en al wat my behaag, sal ek doen. God sê, ek kondig van tevore aan wat later sal kom, lang tevore wat nog nie gebeur het nie. Ek sê wat ek besluit het, en dit gebeur. Wat ek wil, dit doen ek. Jy gaan slaag, want God het reeds jou bestemming bepaal. Voordat God vasstel wat gedoen moet word, besluit hy eers wat is die doel. Dink daaraan. Wanneer 'n bouer onseker is oor iets, gaan hy altyd terug na die argitek toe. God is die argitek en bouer van jou lewe. Hy is nooit onseker oor wat hy beplan het of hoe dit gebou moet word nie. Nee, wanneer hy iets bou, bou hy dit vir maksimum doeltreffendheid. Tog dink ons dikwels by onsself, Here, hoekom hou U my terug terwyl ander vorentoe gaan? Hoekom vat dit so lank vir my deurbraak om te kom? Die woord sê in Efesiërs 2 vers 20 dat ons is gebou op die fondament van die apostels en profete, terwyl Jesus Christus self die hoeksteen is. God bou 'n stewige fondament onder jou, sodat jy die druk wat met sy seën gepaard gaan, kan hanteer en deur die storms van die lewe kan gaan, sonder om geskit te word. Dink daaraan, enige iets wat goed gemaak word, word stadig gemaak. Net so gebeur dinge nie altyd op die tydstip wat ons graag wil hê dit moet nie, want God is besig om ons te vorm vir maksimum doeltreffendheid. Goeie dinge vat tyd. Here, dankie vir die versekering dat U aktief besig is om U planne vir my lewe uit te werk. Goeie planne om my 'n hoopvolle toekoms te gee. Dankie dat U die werk sal voltooi wat U in my begin het. Help my om te vertrou op U perfekte tydsberekening. In Jesus naam bid ek dit. Amen.